Goedenavond geliefdes, hartelijk welkom bij Vanaandse Woordskool, die 31 juli 2019. Het is eindelijk een heerlijke warm aand vanavond, as ons vat, het is in die winter nog. Kom ons geniet die warm aande, die warm dae nog. Het lijkt of daar een koue front weer op pad is, wat ons volgende week weer gaan slaan. Die titel van Vanaandse Woordskool is een baie belangrike ene. Dis ene wat families deel, groot verdeeldheid veroorsaak. Dis ene wat families voel om mekaar met die vuiste te slaan. Maar dit gebeur eers wanneer een afsterf. En dit gaan oor begrawe of verassing. Moet ons begrawe of moet ons veras? Baie van die hedendaagse mense dink dat verassing en begrafenis diezelfde is, en dat daar maar net op verschillende manieren van die afgestorvene se lichaam afgezien wordt. Jy kan met andere woorden kies wat jy wil. Daar is zelfs ook heel wat begrafenisondernemers wat hierdie gedachte ondersteun. Hulle propageer zelfs verassing boe begrafenis. Daar is talle onbeantwoorde vrae bij die ware gelovige. Vraag soos bijvoorbeeld, maak dit werkelijk saak? Maak het saak of ik begraven word en of ik veras word? Een ander vraag wat opkom is, is dit ethisch recht teenoor die afgestorvene se lichaam? En die belangrijkste een van allemaal is, wat sê die almachtige rondom hierdie aangeleentheid vir ons? Is daar een definitieve woord voor ons? Wat moet ons doen? Dit skep een enorme probleem als die vraag eerst aangespreek moet word, wanneer iemand tot sterven komt. Naast bestaandes is dan emotioneel en meestal niet in staat om die zaak rationeel te bekijken. Daar bestaan dan ook baie kere een risie als gevolg daarvan, en dit leidt weer tot families wat skeer en vijandskap vijandig teenoor mekaar optree. Wat beveel die Elohim ons ten opzichte daarvan? Ons gaan so een bietjie kyk na die geschiedenis ten opzichte van begrawe en dan ook verassing. En ek kan nie verseker dat ek het omtrent op my rug geval toe ek sien waar die goed vandaan kom. En weer eens maak dit een mens net intens bewust van Vaderse woord, wat hy ons waarskie in verband met afgoderij, wat hy ons waarskie in verband met vermenging met die ander. Begrawe, in die geschiedenis van talle antieke volke blyk dit dat die mense wel begrawe was. Wat echter baie interessant is, is die feit dat die wijze van begrafenisse verskil van volk tot volk, cultuur tot cultuur, plek tot plek, omstandigheid tot omstandigheid. So was daar bijvoorbeeld steengrafte geweest, daar was ijsgrafte geweest, daar was zelfs boomgrafte geweest, klipstapelen en zelfs ook rechtop begraven. Bij heidene is daar talle bijgeloven rondom begrafenissen. Een is bijvoorbeeld, mense wat sterf, moet op diezelfde dag voor son onder begrawe word. Ander weer moet sorg vir groot maaltye en iets te drinken vir die begrafenisgangers. Indien daar nie voldoende is nie, dan is die sogenaamde afgestorvene nie tevrede daarmee nie. Na die begrafenis moet daar een paar maanden verloop en dan moet daar weer een bees of een skaap geslag word. Afhangende van hoe een senior persoon het is wat gesterf het. Dan kom allemaal weer bij elkaar en hulle hou weer een groot partijkie. Dieselfde gebeur ook met die oprichting van die grafsteen. Dierkiste en baie dierbegrafenisse
is ook glo 'n teken van respek en waardering vir die afgestorwene. So ook die kanonskote by die militêre begrafnisse. Ons sien egter vroeg in die Bybel waar daar melding gemaak van Abraham wat vir sy vrou Sara 'n graf gekoop nadat sy gesterf het. En dit sien ons in Genesis 23 vanaf vers 1 tot en met vers 6. Vers 1: En die lewensdae van Sara was 127 jaar. Dit was die lewensjare van Sara. En Sara het gesterwe in Kiriat Arba. Dit is Hebron in die land Kanaan. En Abraham het gekom om oor Sara te rouklaag en haar te beween. Daarna het Abraham opgestaan van sy dode af weg en met die seuns van Het gespreek en gesê: Ek is 'n vreemdeling en 'n bywoner onder julle. Gee my 'n graf as besitting by julle dat ek my dode van my af weg kan begrawe. Toe antwoord die seuns van Het vir Abraham en sê aan hom: Luister na ons, my heer. U is 'n vors van Elohim onder ons. Begraaf u dode in die beste graf wat ons het. Niemand van ons sal u sy graf weier om u dode te begrawe nie. Dan gaan ons 'n bietjie kyk na verrassing. Waar het verrassing sy oorsprong gekry? Hoe lank is dit al 'n bedryf? Vir ons is dit relatief nuut. Ons was nie altyd deur so betrokke en so intens bewus gewees nie, maar hedendaags wil ek amper sê asof dit half van 'n tipe van 'n mode raak. Daar word baie verskonings gebruik, baie argumente gebruik wat natuurlik gewig dra. Argumente soos jy kan nie meer 'n begrafplaas regtig vrylik gaan besoek nie. Dis so. Ek weet hier in Witbank kan jy nie waag om alleen by daai begrafplaas 'n geliefde se graf te gaan besoek nie. Verrassing. Wat is verrassing? Verrassing is verbranding van 'n afgestorwe liggaam. Verbranding van 'n afgestorwe liggaam. Dit is ook 'n baie ou gebruik in die menslike geskiedenis. Primitiewe volke en stamme, selfs ook in Kanaan, het die gebruik reeds geken en beoefen. Onder die Brahmane en Boeddhiste in Indië was en is dit nog steeds 'n eeueoue gebruik wat met sekere godsdienstige rituele gepaard gaan. In die Ooste word lijkverbranding gesien as 'n deurgang na 'n ander staat van die lewe. Vuur, lig en grond word beskou as die basiese elemente van die lewe waarheen teruggekeer word. Die ou Germane het geglo dat demone nie na verbrande mense huis sou kon terugkeer nie. Die angsmotief by hulle was wat nog gelewe het, het 'n duidelike rol in hierdie opsig gespeel. Daar is so radikaal van die dooies ontslae geraak, sodat hulle vir die naasbestaanendes geen gevaar meer kon inhou nie. Net so ook in Griekeland bestaan die metode van lijkverbranding alreeds vir baie eeue. Die Trojaanse oorlog het aanleiding tot lijkverbranding gegee, aangesien die groot getalle lyke op die slagveld 'n gesondheidsrisiko ingehou het. So daar ook onder invloed van sekere wysgeerige strominge en skole die gedagte bestaan dat totale vernietiging van die liggaam 'n meer volkome bevryding van die siel veroorsaak. Volgens die leer van Plato, 'n geleerde filosoof, is die liggaam as minderwaardig beskou. Die liggaam is gesien as 'n tronk van die siel. Die liggaam kan maar heeltemal verbrand word, aangesien die eintlike deel van die mens die sogenaamde onsterflike siel is. So ken die Romeine lijkverbranding sedert die dae van die keisers tot 510 voor Messia. Die Romeinse Ryk kon slegs die ryk Romeine hulle self laat verbrand om die koste daaraan
omdat die koste daaraan verskoning verbonden was, baie hoog gewees. Selfmoordenaars en babas is echter niet verbrand nie, aangezien dit die gode ongunstig zou maak. In Europa was die gebruik ook in gebruik tot en met die dae van Karel die Grote, terwijl een groot aantal volke lijkverbranding tot kort voor de hervorming van die 16e eeuw gehandhaaf het. Die ware Christendom daarenteen wou van die begin af niet van lijkverbranding geweet het nie. In die middeleeuwe het die Rooms-Katholieke Kerk, hoorom bekie hierso, hier kom hy alweer. In die middeleeuwe het die Rooms-Katholieke Kerk verbranding gereserveer vir hekse, ketters en sekere protestante wat hulle as afvalliges beskou het. Aan die begin van die 17e eeuw het een krachtige herleving van die ou heidense verassing gebruike weer pos gevat. Na die Franse revolutie van 1795 het het weer baie algemeen voorgekom. In 1628 het daar in Engeland van die hand van Sir Thomas Browne een boek oor lijkverbranding verskyn. Een boek van een sekere Dr. Jameson getiteld The Origin of Cremation, die na die gebruik van lijkverbranding een sterk voorstander gekry in die persoon van Dr. Lord van Hampstead, waarna Sir H. Thomason in 1874 die Cremation Society of London gestig het. Eers gedurende die jare 1864 tot en met 1874 het lijkverbranding in Italië ernstig beginne veld wen. As gevolg van die Frans-Duitse oorlog in 1870 het hierdie kwestie ook in Switserland sterk aandag geniet. Nederland het in 1875 een vereniging opgerig met die doel om die bevordering en die uitvoering van lijkverbranding aan te help. In 1907 is die eerste crematorium in Nederland gebouw. Die eerste keer waar het echter gebruik was, was eers in 1914, met ander woorde 7 jaar later. Om toe aan die steeds toenemende vraag na lijkverbranding te kon voldoen, moest daar voor 1990 nog 31 crematoriums bygebou word. Die voorspelling was dat daar teen 1990 50% van alle oorledenes verbrand sou word. Verder is dit baie interessant dat die toenemende vraag na lijkverbranding hand aan hand gaan met een toename van heidense gebruike tydens die verbrandingsplegtigheid. Ja. Kan nie verstaan hoekom Vader ons waarsku, hoekom hy vir ons sê, ons mag nie meng nie, ons mag nie afgode aanbid nie, ons mag nie al hierdie goed doen nie. Die aanweziges kan bijvoorbeeld kies uit de breë verscheidenheid van muziek. Muziek op elke gebied. Naast psalms is daar ook klassieke en moderne muziek beschikbaar gesteld, terwijl die zogenaamde negro spirituals en evangelieliedere hoog op aanvraag was als begeleiding bij lijkverbranding. Maar dit is niet al nie. Het gebeur meermale dat ouders een kind laat verbrand terwijl een populaire liedje van die Beatles of een ander popgroep gespeeld wordt. In Duitsland het Heinke met zijn liedjes die crematoriums verover. In Rusland is die eerste crematorium in 1928 opgerig. Een hoofregeringsambtenaar het in sy openingsrede by die ingebruikneming van een crematorium onder andere gesê dat een crematorium opgerig is as een nieuwe protest teen die ware christelike godsdienst. So. Hoor wat sê hy? Verder het hy in sy toespraak die Russische volk aangemoedig om hulle dooies te laat verbrand, as het duidelijk bewys dat hulle gebreek het met die ware christelike geloof. So. In Zuid-Afrika is die eerste crematorium in 1918
op initiatief van die Hindus in Johannesburg opgerig. Verskoning. Kan jy sien wie dit opgerig? Die Hindus. Maar hoor 'n bietjie hierso. Blankes, Adamite het ook toestemming verkry om dit te gebruik. Gedurende jare na 1918 is krematoriums opgerig in verskillende belangrike sentrums van ons land, sodat hulle tans ook aangetref word in alle groot stede. Kom ons kyk 'n bietjie na 'n paar motiewe wat aangevoer word vir verassing. Daar is talle motiewe wat ten gunste van verassing aangevoer word. Enkele punte word weergegee. Die eerste ene is finansiële kostes. Dit is so dat verassing goedkoper is as 'n gewone begrafnis wanneer daar in ag geneem word van die dier kus, 'n dier begrafnis en 'n dier grafsteen. En natuurlik nog na dit die instandhouding van die grafte ook. Ook word grond vir begrafplaase skaarser en duurder. Die koste daaraan verbonden om 'n lijk te verbrand is op die kort en lang termijn baie goedkoper as 'n begrafnis. Bitter min begrafplaase word nog in stand gehou. Baie families beweeg weg uit die dorpe en plekke waar geliefdes begrawe is en kom byna nooit of selde weer by die grafte uit. Daar word ook aangevoer dat het slegs 'n hoopie grond is en 'n vergrafsteen is wat daar oor is en dat daar niks meer van die oorledene daar te vinde is nie, behalwe die feit dat jy jou eie, wat jou eie jouself vertroos in die wete dat jy daar besoek gaan aflê het. Hulle sê dis baie meer higiënies. Die aarde en veral die ondergrondse water kan deur 'n groot aantal lyke vergiftig word. Daarteenoor word daar ook geredeneer dat as jou as oor die aarde verstrooi word, dra jy by tot vrugbaarheid en die groei van die plantewêreld. Omdat jou liggaam saamgestel is uit dieselfde elemente wat in die aarde aangetref word. Dit was wet onder om tydens die swart dood. Nou die swart dood was 1350 na Messia gewees. Toe was dit wet om lyke te verbrand en nie te begrawe nie. Die gesondheidsrisiko was eenvoudig net te groot gewees. Tydens hierdie epidemie het verassing as praktyk 'n vasstra plek gekry in die westerse wêreld. Dan kom hulle met omgewing en stadsbeplanning. Hulle sê met die groot getalle mense wat sterf, gaan daar weldra te min ruimte wees om almal te begrawe. Dit is al wel 'n werklikheid in wêreldstede soos Tokio en Berlyn. Elke graf neem 'n plek in van grond wat vir landboudoeleindes verskoning en ander ontwikkelings aangebied kon word. Aangewend kon word, verskoning. Daar word selfs geredeneer dat daar met die toenemende wêreldbevolking en die voedseltekorte wat ontstaan, dit onverantwoordelik is om so baie grond vir begrafplaase te reserveer. 'N ander baie belangrike punt wat baie ernstig gesteun word, is die emosionele kant. Sommige meen weer dat hulle liggaam wat as gevolg van siektes soos kanker ingegee het, eerder wil verbrand na afsterwe, sodat die lelike letsels ook kan wegbrand en daar niks van oorbly nie. Sommige weer vrees vir die gevaar dat hulle lewendig begrawe kan word. Daarom beskou hulle verassing as 'n beter opsie. Alhoewel die Bybel vir ons sê, daar is wurms wat jou in die graf vreet, die liggaam ontbind in die grond beskou sommige dit as afskuwelik om daaraan te dink. Ander vind weer die daad van begrawe as die kleite op die kus val te emosioneel en so intens finaal en verkies eerder dat daar 'n verassing plaasvind waarby die naasbestaandes nie betrokke hoef te wees nie. Sommige familie van afgestorwenes hou weer van die idee
om die as op 'n plek te gaan strooi wat vir een wat gesterf het van belang was. So sal 'n mens kry mense wat baie lief was vir hengel. Dan sal die familie die as vat en hulle sal dit daar op die dam in die dam gaan strooi. Sommige weer verkies om die as te strooi op 'n plek waar die afgestorwene voor gevra het, baie keer rig hulle 'n spesiale versoek voordat hulle sterf. Ander weer verkies om dit as om die as in 'n gedenkmuur of ergens in die huis in 'n kussie te bewaar. Wat van geloofsoortuiging? Daar is ook diegene wat van opinie is dat lijkverbranding die mees direkte en vinnige verwesenliking van Genesis 13 vers Genesis 3 vers 19 is. Hy sê vir ons, in die sweet van jou aangesig sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem, want stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Psalm 90 vers 13, U laat die mens terugkeer tot stof en sê keer terug, o mense kinders. Is daar nog ander motiewe? Daar is die wat totaal en al ongeërfd is. Diegene wat nooit eens werklik daaraan dink nie. Dit maak by hulle glad nie saak nie. Of dit die een of die ander is, is vir hulle dieselfde. Dan kom daar aan die enetjie gerieflikheidshalwe. Hulle sê, dit is baie gerieflikker. Hulle sê, dit is gerieflikker, het werk die beste, die vinnigste, die makkelijkste. Veiligheid van begrafplaase het gevaarlik geword. Ons sien dageliks vandaliste, vandalisme en satanisme wat daar gepleeg word. Dit is veiliger om by 'n kerkterrein of 'n monument, soos byvoorbeeld die Voortrekker monument, 'n gedinkmuur te hê. Dan is daar die wat logies dink. Na bepaalde tyd word die ou grafte opgeruim. Die menslike reste wat daar nog aanwesig is, word bymekaar gemaak en in 'n gemeenskaplike gat gegooi of verbrand. Sommige redeneer, aangesien verbranding in die meeste gevalle toch die eindelike resultaat is, is het baie beter om liever kort pad na die verbranding deur middel van lijkverbranding te neem. Maar die belangrikste is, wat sê die skrif oor verassing? In die skrif word daar uitdruklik oor lijkverbranding gepraat. 'N paar voorbeelde in die volgende drie gevalle is verbranding een ernstige verswaring van die doodstraf. Ons moet mooi onderskeid tref. Die meeste uitleggers stem saam dat hierdie mense nie deur vuur om die lewe gebring is nie. Hulle was waarskynlik gestenig. Daarna was hulle lyke verbrand gewees. Ons kyk na Levitikus 20 vers 14, hy sê, en as 'n man 'n vrou en haar moeder neem, is dit 'n skandelike daad, dan moet hulle moet hom en die twee met vuur verbrand. Daar mag geen bloedskande onder julle wees nie. Levitikus 21 vers 9, en as die dogter van 'n priester haar ontheilig om te hoereer, ontheilig sy haar vader. Met vuur moet sy verbrand word. Joshua 7 vers 25, en Joshua het gesê, hoe het jy ons in die ongeluk gestort? Die Almagtige sal jou vandag in die ongeluk stort. Daarop het die hele Israel hom gestenig en hulle het hulle met vuur verbrand en klippe op hulle gegooi. 1 Samuel 31 vers 12, en hulle die lijk van Saul en die lijke van sy seuns van die muur van Bet-San afgehaal en by Jabes gekom en hulle daar verbrand. Vir hierdie handelswyse het waarskynlik 'n goeie rede bestaan, naamlik om te voorkom dat die lyke nog erger en verder deur die Filistyne vermink sou word. Amos 6 vers 10,
En wanneer iemand zijn bloedverwant, die een wat hom wil verbrand, hom optel om die bene uit die huis te verwijderen. Hier is de sprake van lijkverbranding, wat ook met een baie besonderse doel plaasvind. Amos is 6 is oordeelsprediking oor die 10 stammenryk. Daar word geprofeteer oor een stad wat beleer word. En hierdie stad is waarschijnlijk Samaria. Die aantal lijken wat sal oorweldigend groot wees. Dit is onmoontlik om die lijken te begraven, aangezien die begraafplaas buiten die stad geleë is en vanweer die belering nie bereik kon word nie. Ons sien waar aan die skrif gepraat word en waar aan melding gemaakt word, was die begraafplaase altyd buiten die stede gewees. Ja. Wanneer ons dier die land ry deesdae, dan sien ons die begraafplaase, dit sê ek ook nou maar in baie opsigte, soos waar die stede uitgebrei het, lê die begraafplaas al binnen in die dorpe. Ja. Maar dan sien een mens ook, selfs op kerkterreine, waar groot pionne, groot geleerdes, groot kerkmanne, wat oorlede is, sy oorskot, op die kerkterrein begrawe word. In die Kaap is daar selfs een, wat voor die preekstoel begrawe is, binnen in die gebouw. Lijkverbranding, hieruit mag ons afleid dat lijkverbranding in baie opsigte een noodzakelijkheid geword het, om die uitbreek van aansteeklike siektes te voorkom. In beide 1 Samuel 31 vers 12 en ook Amos 6 vers 10 het ons dus met uitsonderlike gevalle te doen. Behalwe directe uitsprake oor lijkverbranding, is daar ander skrifgegevens wat in gedagte gehou moet word. Vuur en brand is deurgaans 'n teken van die bediening van Elohim se regverdige toren oor sonde. Ons kyk na Sodom en Gomorra. Die dooie see was voorheen 'n vrugbare vallei waar die twee stede Sodom en Gomorra geleë was. Elohim se toren oor die sonde van die twee stede was so groot dat Elohim vuur en swaal uit die hemel laat reën het, sodat daar tot en met vandag toe nog steeds niks daar groei nie. Genesis 19 vers 24. En die Almagtige het swavel en vuur oor Sodom en Gomorra laat reën van die Almagtige uit die hemel. En hy het hierdie stede omgekeer en die hele Jordaanstreek ook al die inwoners van die stede en wat op die grond groei. En sy vrou het agter hom omgekyk en sy het 'n soutpilaar geword. En Abraham is vroeg in die môre na die plek waar hy voor die aangesig van die Almagtige gestaan het. Toe hy uitkyk oor Sodom en Gomorra en oor die hele land van die Jordaanstreek, sien hy dat die rook van die land optrek soos die rook van 'n smeltoond. Dan kyk ons 'n bietjie na die banvloek. In die Ou Testament het die Almagtige beveel dat sy volk Israel, wanneer hulle die beloofde land binnegaan, die heidene se eiendom aan die Almagtige moet offer deur dit met vuur te verbrand. Dit is die banvloek genoem gewees. Die banvloek het 2 betekenisse gehad. Elohim het daardeur sy toren oor die heidene se afgodspraktyke tasbaar bewys. Elohim het aan sy verbondsvolk gewys dat hy eers die land vir hulle skoon brand, sodat hulle nie verlei word om die heidene se praktyke oor te neem nie. Joshua 7 vers 15. En hy wat in besit van die bangoed aangewys is, moet met vuur verbrand word. Hy met alles wat aan hom behoort, omdat hy die verbond van die Almagtige oortree en 'n skanddaad in Israel begaan het. Wat van Korag, Datan en Abiram? Die Almagtige was so toornig op hierdie 3 manne, wat saam met die 250 ander mans die Ou Testamentiese volk Israel verlei het, om onheilig voor hom op te tree, dat hy hulle deur die aarde laat inslik het,
en die 250 met vuur verteer het. Dit lees ons in Numeri 16 vers 35. Toe het 'n vuur van die Almagtige uitgegaan en die 250 man verteer wat die reukwerk gebring het. Nou gaan ons 'n bietjie kyk na brandoffers. By die brandoffer waar die volk van die Ou Testament diere moes verbrand vir hulle sonde en skuld voor Elohim, moes die diere se karkasse heeltemal verbrand word. Die altaarvuur moes degelijk brand, sodat daar niks mag oorbly nie. In die Ou Testament is die offerdiere wat vir die sonde geoffer is, in afwagting in afwagting van die koms van Messia, buitekant die laar verbrand as teken van Elohimse toren oor die sonde van die mens. Ons het 'n altaar waarvan die wat die tabernakel bedien, geen reg het om van te eet nie. Want die diere waarvan die bloed vir die sonde deur die hoë priester in die heiligdom ingedra word, hulle liggame word buitekant die laar verbrand. Baie interessant. Kom ons kyk na hierdie puntjie. Daarom het Yeshua ook om die volk deur sy eie bloed te heilig buitekant die poort gelei. Hebreërs 10, 13 vers 10. Ons het 'n altaar waarvan die wat die tabernakel bedien geen reg het om te eet nie. Want die diere waarvan die bloed vir die sonde deur die hoëpriester in die heiligdom ingedra word, hulle liggame word buitekant die laar verbrand. Daarom het Yeshua ook om die volk deur sy eie bloed te heilig buitekant die poort gelei. Amen. Die woord hel kom van die Hebreëse woord Gehenna, Hades in Grieks, waar die brandende, smelende, stinkende ashoop buitekant Jerusalem mee beskryf was. Daar is die vullis, maar ook die karkasse van die diere en die lyke van moordenaars verbrand gewees. Dit is 'n vuur wat gedurig brandend was. Die beeld is gebruik om Elohim se toren aan te dui, waar hy iemand in die hel met sy haat brand vanweer die sonde. Openbaring 20 vers 14 sê vir ons, en die dood en die doderyk is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. Tot watse slotsom kom ons met ander woorde hier? Lijkverbranding is deurgaans 'n teken van verbondsoordeel, verswaring van die doodstraf. Wat sê die skrif vir ons rondom begrawe? Ons kyk eers bietjie in die Ou Testament. In Israel was lijkverbranding bekend, maar die dooies is begrawe. Dit kom in baie skrifplekke duidelik na vore. Abraham, Isaac en Jakob, die vroue van die aartsvaders, Josef en sovoorts, is allemaal begrawe. Die begrafnis van geliefdes vind in die Ou Testament plaas as 'n bewys van besondere omgee. Let op die besondere sorg wat Abraham aan die begrafnis van sy vrou Sara bestee het. Hy was selfs bereid om vir die spelonk waarin sy begrawe is 'n buitensporige hoë prys te betaal. Aan familiebegrafte is in Israel baie waarde geheg. In Genesis 49 vers 19 tot 31 gee Jakob te kenne dat hy op dieselfde plek as sy stamvaders en sy stammoeders begrawe wil word. In dieselfde lyn lê die geval van Josef, wat ten spyte van sy hoë posisie aan die Egipte hof tog in die land van sy vaders begrawe wou word. Ja. Genesis 29. Daarna het hy hulle bevel gegee en hulle gesê: "Ek word versamel by my volk. Begrawe my by my vaders in die spelonk wat op die stuk grond van Efron die Hetiet is."
in die spelonk wat op die stuk grond van Machpella is, wat oos van Mamre lê, in die land Kanaan, die stuk grond wat Abraham van Efron die Hittiet as eiendomsgraf gekoop het. Daar het hulle Abraham begrawe en Sara sy vrou. Daar het hulle Isaac begrawe en Rebekka sy vrou. En daar het ek Lea begrawe. Die stuk grond en die spelonk wat daarin is, wat gekoop is van die seuns van Het. Toe Jakob klaar sy bevele aan sy seuns gegee het, trek hy sy voete terug op die bed en hy blaas sy asem uit. En hy is by sy volksgenote versamel. Dit is my interessant dat hulle gebruik die woord versamel. Hulle saam daar begrawe in dieselfde plek. Wat sê sy majesteit vir ons in die verband? Elohim beveel begrafenis aan. Ja. Deuteronomium 21 vers 22 tot 23. Selfs iemand wat die doodstraf gekry het, moet begrawe word, aangesien die land wat as die erfenis deur Elohim gegee is, nie verontreinig mag word nie. Deuteronomium 21 vers 22. En as in iemand in sonde is wat die doodstraf verdien en hy gedood word, en jy hom aan 'n paal ophang, dan mag sy lijk nie aan die paal oornag nie, maar jy moet hom sekerlik dieselfde dag nog begrawe, want een wat opgehang is, is deur Elohim vervloek, en jy mag jou land wat die Almagtige jou Elohim jou gee as erfenis, nie verontreinig nie. 'N baie interessante enetjie was my, ons sien dat die Almagtige begrawe self vir Moses. Het jy dit opgelet? Ja. Deuteronomium 34 vers 5 en 6. Toe het Moses die knig van die Almagtige daar gesterwe in die land Moab, volgens die bevel van sy majesteit. En hy het hom in die dal in die land Moab teenoor Bet Peor begrawe, en niemand het tot vandag toe sy graf geken nie. Dink jy daar is 'n betekenis aan hoekom niemand sy graf ken nie, dat niemand weet waar sy graf is nie? Dwars deur die Ou Testamentiese geskiedenis is daar van grafte en begrafnisse sprake. Byvoorbeeld 2 Konings 9 vers 28, daar is geskrywe, en sy dienaars het hom na Jerusalem vervoer en hom in sy graf by sy vaders begrawe in die stad van Dawid. Job 5 vers 26, op rype leeftyd sal jy na die graf gaan, soos 'n koringerf ingebring word op sy tyd. Hierdie koringerf moet ons nie die gedagte verloor nie. Psalm 88 vers 5, vrygelaat onder die dooies, soos die wat verslaan is wat in die graf lê, aan wie die u nie meer dink nie en wat afgesny is van u hand. Jesaja 53 vers 9, hulle het hom sy graf by die goddelose gegee en by 'n ryke was hy in sy dood, omdat hy geen onreg gedoen het nie en geen bedrog in sy mond gewees het nie. Nou gaan ons 'n bietjie kyk na die Nuwe Testament. Matteus 26 vers 12, want toe sy hierdie salf aan my liggaam uitgegooi het, het sy dit gedoen met die oog op my begrafnis. Markus 6 vers 29. En toe sy disippels dit hoor, het hulle gekom en sy lijk weggeneem en dit in 'n graf neergelê. Lukas 16 vers 23, en die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Johannes 5 vers 28, moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur, wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor. Ja. Wat van die wat verbrand is? Oeps. Johannes 11 vers 17, toe Yeshua dan gekom het, het hy gevind dat hy, Lazarus, al 4 dae in die graf was. By hierdie groot wonder is het besonder opvallend dat die opstanding van Lazarus, soos Johannes dit beskryf het, nooit sou kon plaasgevind het, as die lijk van Lazarus verbrand sou gewees het nie.
Dis waar. Lazarus het uit die graf uitgekom, precies soos wat hy 4 dae tevore ingegaan het. Daar was geen verskil nie. Selfs die grafdoeke was ongeskonde gewees. Johannes 19 vers 40, Johannes 19 vers 40, en hulle het die lichaam van Yeshua geneem en dit in doeke toegedraai saam met die speserye, soos die gewoonte van die Judeërs was om te begrawe. Niemand sal ontken dat Yeshua se opstanding nie moontlik sou gewees het as hulle sy lichaam direk na sy dood sou verbrand het. Ek sê nie dat het nie by Messia moontlik is nie. Ons moet logisch dink, die lichaam is verbrand, want by Elohim is alle dinge moontlik, maar in die geval van verbranding sou sy opstanding nie plaasgevind het soos wat het op Paasmorgen gebeur het nie. Uit Johannes 20 vers 20 en Johannes 25 en verse 25 en 29 blyk dit duidelik die ongeskonde identiteit van Yeshua voor en na sy opstanding. Daar kan geen twyfel wees nie. Yeshua wat opgestaan het, is precies dieselfde as die wat 'n paar dae vroeër begrawe was. Johannes 20 vers 20 en nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy en die disciples was bly toe hulle Yeshua sien. Hy het vir die littekens gewys. Johannes 20 vers 25, die ander disciples sê toe vir hom, ons het Yeshua gesien, maar hy het vir hulle gesê, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, en my vinger steek in die merk van die spykers, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. En 8 dae daarna, was sy disciples weer binnen, en Thomas saam met hulle, en Yeshua het gekom terwyl die deure gesluit was, en het in hul midde gestaan, en gesê, vrede vir julle. Daarna het hy vir Thomas gesê, bring jou vinger hier, en kyk na my hande, en bring jou hand en steek dit in my sy, en moet nie ongelovig wees nie, maar gelovig. En Johannes antwoord en sê vir hom, my Heer en my Elohim. Yeshua sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie, en toch geglo het. Amen. Handelinge 2 vers 29, broeders, ek kan vry uit met julle spreek oor die aartsvader David, dat hy gesterf het en ook begrawe is, en sy graf is by ons tot vandag toe. Handelinge 5 vers 6, daarna die jongmanne opgestaan en hom, dis nou Ananias, toegedraai en uitgedra en begrawe. Handelinge 5 vers 10, toe val sy onmiddellik aan sy voete neer en het gesterwe, en die jongman het ingekom en haar Safira doodgevind en haar uitgedra en by haar man begrawe. Handelinge 7 vers 16, en hulle is oorgebring na Sichem en weggelê in die graf wat Abraham vir 'n som geld gekoop het van die seuns van Hemor, die vader van Sichem. Handelinge 8 vers 2, en het godvreesende manne het Stefanus begrawe en 'n groot rou oor hom bedrywe. Kom ons kyk mooi wat sê 1 Korintiërs 15. Ek het vroeër vir julle gesê, moenie vergeet van die koringerf nie. Die korrel sterf in die grond, sodat dit nuwe lewe kan gee aan die plant wat daaruit ontkiem. Die een kom uit en die ander een voort. Soos dit ook met die dooies. Die graf is vir die gelowige nie slegs die plek waar die vertering van die liggaam plaasvind nie, maar die plek waar die liggaam gesaai word om op Elohim se tyd, as die basyne van die jongste dag weer klink, in heerlikheid opgewek te word. Paulus gaan met sy beeld van die koringkorrel duidelik uit van die begrafnis en nie van die lijkverbranding nie. Soos die koringkorrel in die aarde gelê word, so word die liggaam van 'n oorledene in die aarde gelê.
En soos wat die koringkorrel in die aarde vergaan, so vergaan ook die lichaam van die oorledene. Maar dan ook, soos wat deur uit die koringkorrel wat vergaan het, een nieuwe koringaar voortkom, omdat die stervende korrel die kiem van die lewe in hom dra, so kom daar uit die dooie lichaam wat vergaan, een nieuwe lichaam voort, omdat die gestorwe lichaam die kiem van die nieuwe lewe in hom dra. Ja, wanneer ons in die Nieuwe Testament gaan kyk, dan sien ons dat die Nieuwe Testament nog so'n stap verder gaan as wat die Ou Testament gaan. In die Ou Testament is daar slechts sprake van begrawe. In die Nieuwe Testament word daar melding gemaakt van begrawe en opstanding. Wat verder opvallend is, is dat lijkverbranding en opstanding word nie aan mekaar gekoppel nie. Maar begrafenis en opstanding wel. Tot watter gevolgtrekking kom ons wanneer ons kyk na die begrafenis? Is die skrif voorskriftelik of beskryf die skrif vir ons die begrafenis? Met ander woorde, gee die Ou en Nuwe Testament maar net 'n beskrywing van 'n gebruik, of is dit die bedoeling dat hierdie gebruik nagevolg moet word omdat begrafenis 'n voorskrif is? Wat die begrafenis betref, gaan dit in die skrif nie slegs oor die mededeling van 'n kultuurgewoonte nie. In die hele lyn van bevele, gebeure en handelinge word dit duidelik dat 'n norm neergelê word. Moses word deur Elohim self begrawe met die gedagte dat ons met ons afgestorwenes kan doen wat nie kan doen wat ons wil nie. Die lichaam van Yeshua Messia word nie in 'n graf weggelê sodat ons oontoe kan gaan met hom nie. Wat sê ons vir mekaar? Waarom stem ons teen verrassing? Die skrifgegewens op sigself is genoegsaam om verrassing as 'n daad teen Elohim se wil af te keer en sodanig te bestry. Die verbranding van die lichaam is die bediening van die oordeel van Elohim oor die lichaam. Dit kom geen mens toe om daardie oordeel aan 'n ander mens se lichaam te bedien nie. Dit is slegs Yeshua Messia wat het by die oordeelsdag verskoning aan sy vyande mag bedien. Dit kom alleen Elohim toe. Yes. Amen.